Hey guys, welcome back to the Weekly Phoenix. This is Arne, and today we've got an absolute special episode for you guys. We've got the legendary Gerald Bogo, the Sinner, on our vlog this week. Gerald, hello, goeiemôre, middag althans. Gaat het goed met jou? Goeiemiddag Arne, uitgespaar en daar bij jou? Nee, het gaat goed man, het gaat baie goed. Ons oorleef maar die COVID en ons oorleef die koue en alles van die winter. Maar, nee, dat is al wat ons kan doen. Gerald, jy is, weer eens dankie, ek en jy het so een beetje vroeg gesels ook eers, maar ons kan nie genoeg dankie sê vir jou wat my as een gas om op ons show te wees nie. Gerald, okay. Ons het een paar goedjies wat ek jou, wat ons jou graag wil vraag. Ons het nou, jy is natuurlijk verskriklik baie bekend in die as ek my, dit is gelukkig slang, die paranormal wereld in Suid-Afrika of die boonatuurlijke wereld in Suid-Afrika. Ek meen, jy het die hit show, die Sinner, allemaal ken jou naam, allemaal weet wie jy is. Ek ken persoonlijk mense wat al by jou was. Iemand van ons groep, eigenlijk Dave, het sessie al met jou gehad, persoonlijk ook. En dit wees jou maar net die rijk wat jy het. Ek meen, jy is ooralste bekend in Suid-Afrika. So ek wil graag by jou weet, my eerste vraag is, hoe het dit begin in jou leven? Ek meen, as ons praat van nou, in Engels hulle moest nou die mooie woord is medium. Ek weet nie, sien jy jouself as een medium, of is daar ander woord die jouself kan verduidelik? Ek sien myself as een medium, Arno. Ek was as een kind, het ek my pa verloor op een baie jong ouderdom, by die ouderdom van 6. So. En ons het maar so geswerf en geswerf van een weeshuis tot een aanneem ouwers. En op die ouderdom van 8 het ek achtergekom, maar ek is heel verskillend van my broers. Ek het 3 broers. Ek is heel verskillend van hulle. Ek maak nie met hulle, ek kan nie met hulle communikeer nie. Ek onttrek van hulle. Ek sien snaakse goede. Ek sien eigenskappe van hulle, wat teenoor my is, wat nie vir my die selle is nie. En ek word wakker gemaakt in die nacht met mense wat my wakker maak en met my boodskappe wil gee. En dit het vir my beginne bang maak in opsigte van, maar wie en wat is ek? En op die einde van 8 jaar het ek baie na aan die universe. Ek was baie opgewas op die einde in opsigte van, ek het verstaan, daar is spooke, maar daar is ook snaakse goed wat gebeur. En die ondervinding wat ek gehad het, was vir my baie mooi gewees, en my visies wat deurgekom het, ek noem het toe nou visies, ja, het vir my meeltemaal op het stadium teruggegooi as op een kind, as op een van 8 jaar, wat ek my nie self verstaan het nie. En intussen tyd het ek nie vriende beginne maak nie, want ek het met mense of schoolkinders beginne praat en met allemaal praat, en toe begin hulle vir my noem die spooken. Die spooken? Die spooken. O, die spookkind. Sjo. So ek het glad nie vriende gehad van die ouderdom van 8 tot watter jare in my lewe nie, want ek was 'n loner, want ek weet nie met wie ek moet kan communikeer en praat wat my sal verstaan wat op my vlak is nie. En niemand het my verstaan, want altyd het my gesê, spooke bestaan nie. So ek het my altyd op my eie vlak, ek het begin mediteer op die ouderdom, ek het begin vraag, ek het met die universe gepraat, ek het vir die Here gevra, Here, jy wys vir my wat ek kan doen. En so het ek begin groei. En dit het vir my groter en erger geword in my visies wat ek begin optel het. En selfs in die school het ek, ek sal bijvoorbeeld in een klaskamer instap dat ek examen gaan skryf, dan weet ek precies, wat is die vraag? Jo, nee, dit, ek wens, ek en jy was vriende gewees op school. So, dit is my begin van, toe ek begin het as 'n medium in my leven, en hoe ouder ek geword het, hoe sterker het dit in my beginne word, dat ek het op stadium bang geword van myself, ja. Ek het dinge gesien gebeur. Ek kan dit goed geloof, want ek meen, ons het die ander keer op een van ons vlogs ook gepraat oor,
die paranormal of die bonatuurlijke in Suid-Afrika, vooral wanneer jy die term gebruik, spooke en alles, is baie, ek gaan nou die, dit is dalk die verkeerde woord, maar onheilig in Suid-Afrika, dat was nog baie taboe, so nie baie mense aanvaard het nie, baie van die kerke aanvaard het nie, ek meen, ons is relatief een groot christelike gemeenskap in Suid-Afrika. Dit was seker ontsettend erg gewees, ek kan nie eens imagine hoe moes het gevoel het om, nou is jy daar as kind, vooral ek meen, ons is nou op een stadium waar het meer oop is, waar destijds, ja. Ek meen, as jy daar hoor, ek spot altijd op al ons vlogs en sê, as my ma wil my partij met die Bijbel moer, net om my bykie weer terug te bring, so ek kan nie eens imagine hoe was dit vir jou as kind gewees nie. Gerald, wanneer het jy besluit, oor die so, hierdie is my loopbaan, hierdie is wat ek vir die rest van my lewe gaan doen, en ek gaan het volle hande oop, ek my hande oopmaak en dit aanvaar, en dit is wat ek gaan doen. Op die einde van die keer gesê, ach, dat ek die visies begin te kry, en ek het baie gebid oor die saak as ek kind, en ek het rustigheid in myself gekry, en ek het besef, hierdie is een passie, wat die Heer op my bring, om vir ander mense te help. Ja. Yes. En dit het vir my toe gegroei. En ek het, in my leeftijd het ek, op die ouderdom van 15, 16, wat matriek uit is, het ek groter gewees, in wat ek was op die ouderdom van 8, want ek het meer verstandig gewees, ek het beter verstaan, maar ek het geweet, ek het een doel in die lewe, dat ek ander mense moet help. Dis hoekom ek toe ek in die school het gaan, het ek gaan verpleeg, ek het Witrand toe gegaan, daar het ek gaan verpleeg, in een psychiatrische hospitaal, want ek wou my lewe, my passie uitlewe, en dit wat ek glo, as een medium, om vir die volgende mense, wat nie daar is, wat nie kan verstaan nie, om vir hulle, te kan evalueer. En daar had ek my kennis opgedaan, want ek het gesien, deur my visies, die probleme met swakzinnige mense, en sielkundige mens, dit is waar my passie eindelijk begin het, want dit was my lewe om van my mense te lewe. Yes, dis fantastisch, ek meen ek haal my hoed rechtig vir jou af as ek jou gehad het, ek meen, nie net om mense te help op een spirituele vlak nie, maar om fysisch uit te gaan in jou lewe en mense te help, dit is ongelooflik. So jy het nog jou hele lewe lang, ek meen, het jy daar die passie om te help, as ek het nou so kan afbreek. Ek meen, jy is daar om mense te help om aan te beweeg, sielkundig, of dit nou geestelik is, sielkundig is, of fysisch is, ek haal rechtig my hoed af vir jou, hoor. Ja, is een moeilike pad, maar een uitdaging, hoor. Nee, ek kan het goed geloof. Nou, op die vraag gebaseer, hoe is dit om, ek dink iets wat ek al baie keer gewonder het, en iets wat mense ook al baie vir ons vraag is, wat ons nie kan antwoord nie, hoe lewe jy vandag tot dag? Ek meen met die gawe wat jy het. Ek sien dit regtig as 'n gawe. Is dat aanhoudend mense wat in jou deurklop, geestelik nou, siele wat wil deurkom en sê, hoe die so asseblief help me met A, B en C, of hoe is dit? Ek is 'n mens wat, en dis beteken vir my verkeerd, ander verstaan het, ek het die beginsel van, ek doen dit so laat en so laat. As ek in die oggende wakker word, dan begin my lewe vir my mense. Ek kan in een winkelcentrum instap, en ek kan identiteite optel by mense, ek kan hartseer optel, ek kan vrede optel, en dan gaan ek daar die mense toe sê, ek weet jy, ek is Gerald, ek wil vir julle een boodskap gee of ek vir julle help, en so het ek begin vriende maak met mense, so ek sny glad nie af, as ek in die nacht gaan slaap, kan ek jou vertel, ek is ek in die oggende opstap, het ek alreeds my dag begin in dit wat ek geslaap het. Ja. Want alles wat ek doen, as ek uitgaan in die oggendwinkels toe, dan weet ek, maar ek was mos al hier, maar ek was nie. Ja. Ek het dit al gedoen. Is dit amper soos, ek weet die Engelse term vir dit is déjà vu, dit voel vir jou asof jy hierdie al... Déjà vu, ja. Ek koop iets, dan sê ek, maar ek het mos al gekoop, maar ek het nie, verstaan? En dan recall ek back, maar dit was mos nou in my geestestijd, ja. Toe ek gemediteer het, toe ek geslaap het. Goeie, joh, ek kan nie eens imagine, dit is, daar ben daar is die levensaanpassing. Gerald, op daar, as jy omgee nie, nee, ek wil jou ander vraag, het ons nou nie op die lysie, hoe,
Yes, hoe kan ik het mooi stel? Hoe communiceer jij met die geesteswereld? Ek het 'n spiritual guide, omdat my pa op 'n jong ouderdom dood is, het ek, die dag met die begrafenis, een van 6, was het my gestop, want ek het my pa se dood gesien. Jy voel dit gebeur? Ek het my ouma gesê, my pa gaan dood. Jy sê, my, jou pa is okay, want my pa het in die ou HIV hospitaal gelê, uit maagkanker gaan. Ja? En, oggend toe ouma by my inkom, toe sê sy van my, jy gaan nou huis toe, toe sê ek, ek weet ek gaan huis toe, want my pa is huis toe. Sê sy, jy moet nie dit sê nie, jou pa is okay. En tussentijd is my pa toe nou dood daar oggend, toe sy by my wacht. Sjoe. En dit het vir my, ek het my pa onthou, soos ek hom gesien het, 2 dae voor sy dood. En ek het hom aanvang as my dad, my spiritual pa, en hy, ek glo my, en ek sê nie, ek glo nie, ek weet, my pa is my guide. Want elke keer wanneer ek in 'n trance gaan, as 'n medium, dat ek voel, is my pa altyd agter my. So jy, dit is nie net die ding van jy help mens nie, ek meen jy kommunikeer konstant met jou pa, jy sien jou pa as my rolmodel. Ja. Want hy sê nie hier nie, hy is my rolmodel, hy is my alles. As ek het ook in die aandag gaan lê, en ek kom tot rust, en ek het daar gemediteer, ek my Bybel gelees, dan sê ek dat, vanavond is dit my opa. In jou opinie, wat glo jy gebeur met iemand as hulle oorlede is? As hulle nou te sterf te gaan, wat gebeur? Ek sê, wanneer iemand tot sterwe kom, is dit die begin van 'n nuwe lewe. Ons is hier met 'n doel, op hierdie aarde gesit, en die dag wanneer jy hierdie wêreld verlaat, wanneer jou siel jou liggaam verlaat, dan gaan jy na 'n beter wêreld toe, waar geen pyn, geen hartseer, geen seer, niks is nie. Want ons is hier geplaas om 'n doel te wees. Ons is nie net hier om wat hier moet wees nie. Ons is deur die univers op hierdie aarde gesit om 'n doel te doen. Ja. En so moet elkeen van ons hierdie doel bereik, tot wanneer jou tyd aankom, of jy nou jong doodgaan, of jy nou oud doodgaan, of jy nou wat ook al. Maar die dag wanneer jy hierdie wêreld verlaat, gaan jy nou 'n nuwe lewe toe. Dis 'n nuwe begin. Dis die een vraag. Ek meen, ek dink dis die grootste vraag. Wat is volgende? Ja. En ek meen, ons soek bewys van dit. Ons soek bewyse van wat is na ons dood. En ek dink in algemeen, die onbekendes vir mense moeilik. Ek dink dis dalk hoekom mense baie vorentoe kom, veral na jou toe ook, waar hulle wil meer weet. Ja, hulle wil weet, is hulle mense gelukkig, verstaan? Ja, En dan voel ek ook maar, soos die Bybel vir my maar geleer het, elke ou, of elke persoon, sal eendag met rekenskap geef van wat hy gedoen het. Dit is nou maar net so, want, jy weet, ek het as hy kind in die Bybel ons gelees, jou naam word in die boek geskryf. Ja. En die dag wanneer jy doet, dan gaan jy voor die Here verskyn. Dit het ek so te groot gevoel. Ja. So, en dit is na my, baie mense interpreteer het miskien verkeerd, maar ek glo, ek sê weer is 'n nuwe begin. Want jy gaan op 'n beter plek wees waar jy hier was. Tot wanneer die hiernamaals kom, want daar kom hiernamaals. Ek glo dit moet wees. Ja. Het jy al ooit, was jy al ooit in 'n situasie geestelik waar jy gevrees het vir jou lewe? Nee. Weet jy hoekom? Asseblief. Want ek het in jou Bybel, in my Bybel gelees, wat jy vrees, sal oor jou kom. So as ek in 'n plek instap, soos 'n hond uit hel, dan vraag ek die universe, wat my God is, beskerm my, want ek mag nie vrees nie. Ja. Ek is hier, iemand te help, in 'n moeilike tyd, om aan te bid. So ek het kalmte in my, daar is tye wat ek baie keer ongemaklik voel in myself, maar ek onderdruk dit nie, ek bid daar oor, en dan kry ek daar gevoel van vrede, ja. Maar ek het nog nooit bang nie. Yes, ek meen, ding wat vir my besonders is oor jou, wat ek ook vir mens kan vertel is, ek meen, ek het die voorreg gehad om saam met jou 'n paar episodes van die Siener te skiet, en yes. Iets wat ek altyd beleef het van jou vooraf, en dit is snaaks genoeg, is iets wat ons as 'n groep ook doen, jy prepare jouself vir die tyd,
mense dink, "Ag, okay, ons stap in met 'n windgathouding in hierdie plek en ons doen wat ons wil." Nee. Jy gaan voor die tyd. Ek meen ons groep, ons gewone gebed wat ons hou voor die tyd en alles gaan goed. Dis net nie, maar dis dieselfde vir jou. Stel dit met my, voor ek 'n show begin, dan vraag ek die Here vir skerming. Hy moet my die leiding, hy moet die woorde in my mond sit en hy moet vir my die mense. Maar ek dink een groot ding wat jy nou noem is, as jy eers hierdie entiteite of hierdie bonatuurlike wêreld gaan begin vrees, dit is wanneer hulle op jou gaan begin vreet. Hulle vreet op daai emosie en hulle vat dit verder en bou krag op teen jou. Dit is wat gebeur, want jy gee hulle die reg en die mag om jou te oorheer. Mm. En ek kan nie, want ek is te sterk in my geloof. Want ek is hier om 'n doel in hierdie lewe te doen, om my mense te help en identiteite weg te vat en mense boodskapies te bring. So ek kan nie. Ja. Ek kan nie. Ek moet op 'n hoër vlak gaan. Yes, dis amazing. Maar as ons nou praat van entities in algemeen, watse tipe entities dink jy kry ons daar buite? Wat deel jy mee gewoonlik? As ek slegte identiteite kry, beteken of die persoon wat oorgegaan het was of kwaad of hartseer. So daai mense wil met jou kontak maak. Hmm. Want dit was 'n mens. Hy is net op 'n ander plek. En wanneer ek die bose een kry, is dit wanneer hulle op 'n stadium, ek noem dit, hulle Charlie gespeel en hulle glasie gespeel, wat ek baie kry deesdae, wat met my gebeur as ek huise gaan seën en huise skoon maak. En dit is verkeerd, want hulle wil die onbekende gaan soek. Moenie. Los die onbekende. Moenie daar gaan krap waar jy nie moet nie, want jy gaan seer kry. Want jy maak iets wakker wat nie moet wees nie. Ons kry meer en meer gevalle van mense wat hierdie glasie Ouija borde, Ouija borde, net koop. Ek meen, ek was geskok die ander dag, ek gesien op die internet waar jy daai bord te koop kry, hulle sien dit as 'n game, amper soos Monopoly of Cluedo of iets wat jy te koop kry. Ja. Wat is jou opinie oor daai borde? Dit is vir my verkeerd, want jy roep iemand uit die doodheid op. Ja. Jy kan, ek roep niemand uit die doodheid op. Die mense kom uit die dode na my toe en ek geef hulle boodskap vir hulle mense, maar ek roep hom nie uit nie. Hy kom uit na my toe, want hy vertrouw my. Ja. Want ek is ook een kind van hom. Ek is ook een kind van die Here. So, die oomblik wanneer jy gaan, dan maak jy mense kwaad, want jy roep hom ons nou uit, want hulle noem name. Mm. En dit is verkeerd, dit is my verkeerd. En dit is hoekom meeste van die huise wat ek gaan besoek, so besmet is met slegte identiteite, wat snaaks te goed gebeur. Mense word gekrap, die beddens word opgeruk. Jy weet, hulle is kwaad. Want jy het hom dan nou geroep, nou wat nou? Ja, ons het 'n geval gehad van iemand wat ons uitgeroep het oor bonatuurlike goed in hulle huis, en toe ons daar aankom, en na lang gesprekke, na lang interviews wat mens gewoonlik met die mense doen, toe kom dit uit, nie, hulle het glasie gespeel, hulle het gedink is 'n grap, en hulle het 'n pentagram geteken en naalske goedjies. Dit is absoluut vir my verstommend. Vooral nou dat mense na hulle eie vier mure moet kyk, en dan besef hulle, okay, maar ek hoor snaaks dinge, kom ons ruk hierdie uit en ons kyk wat aangaan. En die ander ding is ook al nou, ek kyk nooit flieks nie. Hmm. Ek luister net muziek. Want baie mense raak vastgevang in sekere episodes flieks wat hulle na kyk. So hulle bou hulle op en hulle herleef dit vannacht. Dit is verkeerd, jy moet nie. Moet nie na sulke goed kyk as jy nie aanvulling het oor dit nie, maar moet nie gaan kyk om nou, jy wil dit kyk nie. So ek kyk het nie, ek kyk glad nie. Ek het wat daarom gesê, as ek een flieks sou kyk, wat scary is, en ek vir jou vir precies sê, hoe het hy geëindig. Want my visie wys my eindig. So kom ek om kyk. Gerald sê vir my, is daar entiteit wat jy nie meer deel nie? As jy dit mee teekom, dan sê jy, was nee. Maande van hierdie af, ek staan terug. Nee, my is dit altyd een dag, wat ek voel, daar is een behoefte, hoekom die mens weer die fase moet gaan. So ek stel my bloot aan voor aan die identiteit om hom te beveg. Mm. En ek het nog altyd gewen.
Ons praat altijd van case studies. Ek meen, ons kan net uit ons persoonlike ervaring praat. So, ons sal genoeg goedersplekke investigate om te sê, weet jy wat, hierdie is die tekens waar ons kyk gehoor, om vir ons aanleiding te gee van waarmee ons mee deal. Correct. En ons het al op een of twee gevalle afgekom, bitter min, maar ons het al op een geval afgekom waar het demonies was, waar ons, ek meen, dit is nou ons as paranormal investigators, wat eintlik ingaan met equipment en alles, waar ons nie teruggestap het en gesê, weet jy wat, ons is nie bekwaamd genoeg om met hierdie te deal nie. Weet dit is vir ons gewoonlik iemand soos jy kry, of ons verstel voor hulle kontak, iemand soos jy en alles. En ek het baie terugvoering van mense, in die COVID-tijd wat ek het op een stadium, ek het pakkette wat ek nou maar, by die kerke, wat ek, jy weet, gebid oor goed wat ek nou gebruik, dit was op my show gewees, om die duivel uit te jaag, en goed dat jy begrawe, goed dat jy spat, goed dat jy brand, mense denk, dis doorgoed, dis nie doorgoed, en dis alles net kruie, want in die kerke, die Here weer ook gebrand, het gesê, dat die weer ook brand, so ons gebruik het ook. Ja. En dit is dan my uitdaging, om in te gaan daar, en daar identiteit te beklui, om te sê, maar jy hoort nie, en die radio gaan vandaan, gaan terug. Dis ek weet nie of jy my tweede reeks gesien het van die oukie, wat in Benoni of in Boksburg, wat ek gesien het. Ek het precies, daai kan van 100% so goed aan, hy kan nie terugkijk in sy leven. Dis jammer, die mens kan nie terug, hoor, al van amper te sê, 3 maande later, hoe gaan het nou met die familie goeders nie? Maar dis fantastisch om het te hoor. Interessante ding wat jy nou van praat, ek meen, ek is een wetenskapelike persoon en ek gaan altyd terug na wat sê die wetenskap. Nou, jy praat van wierook en alles, ek weet, ons mis gebruik sout ook. En interessante ding van sout is, sout word altyd gebruik om skoon te maak, om te was, om rein te maak. En daar was... Maak energie skoon. Ja, en daar was een baie interessante wetenskapelike experiment wat hulle gedoen het. Hulle het 3 koppies gevat met grond in. Die ene het hulle in water gesit, die ander het hulle net so neergesit, die ander het hulle in die grond begrawe, en die ander een in sout. En wat hulle gedoen het, hulle het een elektrische charge amper vir elke koppie gegee. So jy kon vooraf mee, dit is allemaal die selfde. Sit hom in water, bietjie verskil, sit hom in grond, bietjie verskil. As jy dit in sout sit, verdwijn hy daar energie dadelijk. En dit wys nie die wetenskap achter die geesteswereld. Ek meen, jy gebruik sout as ek reg is, vir omtrent, vir cleansings en vir alles. Jy bad in sout. Ja. Weet jy hoe kom gebruik ek die sout? Ek het een aand het ek een visie gehad en ek het vir die Here gesê, Here, jy het op die see geloof, jy was heilig. Dis sout water. Ja. Toe sê die Here, dat mense in sout bad, hulle reinig, maak hulle skoon. Yes, dis amazing. Dis hoe kom ek sout. Om die twee so aan mekaar te koppel en goeders. Gerald, jy het gepraat van die oukie in Boksburg. Vertel vir my bietjie. Wat was jou beste case gewees nog ooit, waar jy iemand gehelp het? Dit was die Boksburg geval. Want ek nou een jong oukie van 16 jaar in Pretoria. Sy ouma is pastoor. Mm-hmm. Nou die kind het by my gekom, wat sy ouwers by my gesê het, of sy ouma vir my gesê het, hy maak geluide, hy skreeuw, en hy trek in mekaar. En toe die dag by my kom, in hierdie huis, toe sê ek vir hom, jy het Charlie gespeel, en jy het een sekere vrou sy naam opgeroep, en in jou sakke, het jy goed wat jy gebruik, soos pendulums, al hulle my uit, al hulle uit. Wat? Toe al hy kind het uit. En ek het gevat, en ek het van gesê, dat jy moet kom, dat ons vir jou een skoonmaakproces doen. Ek op my bed kom le, ons het een skoonmaakproces doen. Sy ma en sy oma was byna in die kamer. Ja. En toe word ek aangevuld dier die identiteit van sy kant af, wat vir my sê, uit die boek. Met kodes. Kodes. Praat toe sê ek vir hom, jy het een boek in jou laai met kodes. Waar is die boek? Toe sê ek my in sy laai. Toe sê ek vir sy oma, as jylle nou hier huis toe gaan, vat jylle die boek, gooi mentalite spirits, en brand die boek.
Ja. En sy ouma sê, toe sy dit doen, toe sy blou vlamme, so dat wys jou die evil, het ons doodgebrand. Ja. En die kind in die tree, hy is hoofseun van die skool in Pretoria, en ek het hom een speciale kristal gegee, ja. Wat hy moet aanvat, wat healing is, en dit gaan met die kind baie goed. Het is altijd lekker om sulke gevalle te hoor, want mense hoor gewoonlik net in die negatieve goed. Ek sê altijd, as ek die terugvoering kry, dan sê ek, moet nie my dankie sê, kom en sê vir die universe. Ja. Ek is die instrument. Ja. Ek het hier gesit as die instrument, en om julle te help, dier hierdie fase te gaan. En dit is my lekker om te hoor. Dit moet ook sekerlik definitief wees van jy wil hulp kry. Of speel ja. Dit nie een groot rol nie. Ja, baie mense besef op die einde van die dag dier iemand wat vir my bel en sê die persoon het toe en soek, maar sê ek wil hy nie met my contact maak. En die oomblik as hy met my praat en sê kom sien vir jou, kom dat ek kyk waar is jou probleem en dan kom hulle uitarme en dan verduidelik ek vir my sê van dit en daar vanaf werk ook op hom ne. En dan hy kom twee, drie keer terug by my ne. En as hy hier uitstap ne, is hy ander mens. Dat ek in die aande so huil vir sy hartseer. Want ek sê net, dankie Jesus, ek kon nog een siel red. Ek meen, het is die selfde in ons geval waar ons te paar gevallen gehad waar mense, en ons maak nie skoon nie, ek dink mense moet dit mooi verstaan, ons maak nie skoon nie, al wat ons doen is, ons probeer bevestiging geef vir die mense. Want baie keer dink mense, weet jy wat, ek is bezig om mal te gaan. Ek, die is iets hier so, en ek meen, om dit so groot taboe ding is in Suid-Afrika, hulle wil nie met mense praat oor nie, hulle is te bang oor die terugslag wat het gaan veroorzaak, en dan gaan bevestig ons het gewoonlik vir mense, en dis wil ons nou hulle in contact stel met mense soos jy, en ek dink, in baie geval het ons al gesien het, nie die feit dat mense besef, ek is nie mal nie, daar is iets, nee. Help hulle om dit te aanvaar. Die ander ding is ook, jy kan iewers by jy plek wees en jy tel slechte energie om van die volgende persoon en jy bring vir my toe. Dis eintlik iets waar ons nog bitter min oor gepraat het. Ek meen, ons nog baie keer gepraat oor die attachments wat op 'n object kan wees, 'n fysische ding, soos byvoorbeeld van Sina hier achter my. Ons het dit al beleef, ek meen, kan jy my een bietjie meer vertel oor die feit dat, hoe werk dit, as iets aan jou attach, en jou achtervolg? Jy kan in een vertrek instap waar 20 mense sit, wat baie positief is, wat 100% positief, en daar kan een persoon instap, met slechte energie, wat nie gloe, in beginsels nie, en die persoon kan 20 mense sy visie omdraai, en slechte energie. Of jy doen het nie, ek sê altyd vir die mense, as jy by my stap met jou kies, of jy gaan doen wat ek vir jou sê, of moet nie doen wat ek sê nie, luister wat ek doen. Ja, die scene reaks. Yes. Hoe was dit gewees om dit te skiet? Ek meen die blootstelling wat jy gekry het op dit, en die verskeie, ek meen alles van die filming van die show en alles, hoe het jy dit beleef? Weet jy, ek kan net een ding sê, ek kan dan, as een persoon, wat ek altyd tot ek die dag dood, sal ek sê dankie vir Rian van Heerden. Rian het my raak gesien 15, 18 jaar terug. En ek glo Rian het gesien wat ek doen. En Rian het begin glo in wat ek doen. En Rian van Heerden het my deur oopgemaak. Dit was my blootstelling, dit was my vreemd, dit was my anderste. Jy weet, ek kom uit die weeshuis uit. Ek was aangeneem. Hier het ek het 'n moeilike lewe in my lewe, en ek gaan tot wanneer ek toe my show begin, maar hy het my weer mens gemaakt. Ja. En hy gave vir my oopgemaak om dat mense besef wie Gerald Burger is. Ons het nou gepraat oor jou ondervinding met die siener. Iets wat ek beleef het, wat ek definitief met jou wil praat, is dat ek en jy bijvoorbeeld by Melrose House was, hier in Pretoria. Ons ja. Het daar geskiet en dit is, ek dink iemand wat dit nou nog nie beleef het met filming nie, jy doen een scene oor en oor en oor en oor, 100 keer oor, jy raak half so, as ek nou so kan sê, moeg, gatvol, vir daar die
enkele lijn wat je moet oor en oor en oor sê, is dit nie partij keer frustrerend nie, want dit was voor mij iets wat ek beleef het by Maris, dat ek met die mense moet deel, die deel is, toe ek en jy daar ingestap het, en ek en jy begin het te praat oor alles, dit was oorvloeiend vir jou gewees, dit het uit jou uitgevloei, dit kon het nie ophou nie, teenoor waar jy hierdie een enkele scene het, waar jy het nou heel tyd moet diezelfde ding herhaal, om die beste shot te kry, hoe moet jy dit beleef? Weet jy wat van my ondervinding? Omdat ek, as ek, soos jy sê, by plek instap, onmiddellik sê my, wie sê my, wat ek sien en wat ek voel. Ja. En dis nie wat Rinder altyd wil hê nie, hy wil hê, ek moet so'n bietjie van alles uithaal. Ja, en dan die hele combinatie van mekaar. Maar het was vir my belangrik gewees om, kijk, ek het ook maar baie keer moe geword met die oor en oor story, ja. Maar ek denk vir hulle is dit om het precies te doen, om Rian is een baie precieze mens, en yes. Dit was groot succes. Maar dit was vir my belewenis gewees om dit saam met jou te beleef, en ek meen, ek het, een ding wat ek nog altyd vir mense sê, wat ek oordra aan mense is, en jy weet hoe mense oor mediums in algemeen, hulle is baie skepties en al sulke goeders, en dan sê ek gewoonlik ook vir die mense, weet jy wat, jy moet onthou, dit is omstandighede, ek meen, jy ons praat van een shoot wat die hele dag vat, partykeer oor 3-4 dae gaan, en nou moet jy, ja. 4 daagse details in so'n klein boksie probeer indruk om dit te vertel en die story te vertel vir mense waar met die geesteswereld hardloop het nie met jou, hulle trek jou waar hulle jou wil hee en ek wil my absoluut hoed af vir dit. Gerald, jy was nou al oorals omtrent geweest. As jy nou jou vinger met neersit, waar is die mees die Engelse term hondedste plek in Suid-Afrika. Ek meen, as jy ons nou Suid-Afrika vat, wat was die een plek wat vir jou besonders uitgestaan het? Maikiesfontein was vir my een besonderste situasie toe ek die oude tronk besoek het. Daar had ek een man sy naam genoem wat met my kon praat het. Mm. En het is my gesê, meneer, ek is hier toe. Wat een Engelsman. Tjoe. En Rian het dit, my vriend, hoe hoor hier die naam, toe sê ek het my sy naam gesê. En laat aan, toe kom Rian aan my toe sê, hy het gaan Google, dit was die man sy naam. My hel, dit is ongelooflik. Hy het daar doe. En dan die ander wat vir my baie hartseer was, en wat my ook betreffend was, is die bruid wat van die trappies afgevall. Kijk, Maikiesfontein in die hotel, ja. sy het van die trappie afgevall, sy had dit, dit was haar troude. Ach, nee. Toet sy die trappie, toet sy haar nek gebreek. En dan het sy nou, die mens het moes nou beginne pla, dat die deur, hulle, die deur gesluit, maar die deur gaan oop. Ja. Jezus, sy soek haar kamer. En wat ek toe gedoen het, ek het kamer toe gegaan, waar hulle honeymoon aan was, en ek het daar kontak gemaakt. Mm. En ek was in die toestand, ek deur my gepraat, ek my gesê, ek wil nie huis toe gaan nie, dis wat my gelukkigste dag nie. Ek sal hier die mense mee plan nie, en ek hoor sy plaag laat nie nie. Ach, dis fantastisch om dit te hoor. Ek weet, daar was een of twee plekke waar jy ook al was, ons al gemestigheid het, waar jy, wat jy besoek het, en hulle het ook al paar keer vir ons gesê, die activiteit het heeltemal geval, want jy het hulle yes. Samengeneem en weggeneem, so, dit is fenomenaal om dit te hoor. Gerald, nou, my volgende vraag is wat ek en jy vroeger bespreek het van mense wat meer en meer hulle eie huise probeer investigate. Ek meen, ons as paranormal investigators, ons die reel, jy investigate nie jou eie huis nie. Want sodra jy met, wat sy mooi sê ding, sodra jy hulle besef hulle is daar, besef hulle jy is ook daar. En dis waar die moeilikheid begin. Wat sy advies wil jy vir mense gee wat glo hulle huise is haunted of daar is iemand wat rondbeweeg in hulle plek? Ek sê altyd vir die mense, gaan sien een paranormal mense, dat hulle bevestiging gee. Dan kom julle terug na my toe, of na iemand toe wat julle voel, wat vir julle kan help, en gaan maak dit skoon. Hmm. Vat die identiteit weg. Dis my belang. Want jy kan nie altyd saam met het leven. Nee. Jy moet een ontmoet met julle weg. En sou jy dit wegvat, as ek het wegvat, dan raak ek ontlaaf van dit, as ek uitgaan by die huis, want ek los hom in die universe. Ja. Ek blok hom, so ek kan nie weer terugkom. Ach, dit jy sê hom basie. En Gerald, my laaste ene is eigenlijk nie een vraag nie, my laaste ene is, eerstens wil ek nie vir jou baie dankie sê, ek dink
ons is amper op die einde van ons lekker geselsessie en goeders. En ek wil net vir jou weer eens dankie sê, Gerald, as iemand glo daar is iets hulle kort, hulle wil met jou gesels. As iemand met jou wil gesels, hoe kan hulle jou kontak? Nou, ek is op hierdie stadium net geweldig vol. Ek is vol tot die einde van November. So, as mense belangstel, kan hulle van my kontak op die huis telefoon, dat is 011-393-1578, en dan net vir my Keila vra om op 'n waglys te gaan. Ek weet almal wil gehelp word. Oomlik as daar kansellasie kom, dan help ek my mense, want ek wil almal help. Ek is ook net so veel, as ek in die oggende opstaan, ek kan byvoorbeeld, en nou vir jou voorbeeld speel, ek sien 4 kliënte op 'n dag. My tweede kliënt kan slegte energie hê. En dan is ek in 'n toestand van dat ek die krag vir die derde en die laatste een. Ach, Gerald. Maar dankie weer eens, Gerald, ek kan nie genoeg vir jou dankie sê nie, my vriend. Dit was absoluut 'n eer om met jou te gesels. Ek dink ons sal 'n bietjie meer in kontak wees, ek en jy en alles. Mense, baie dankie vir die voorreg. Mense is maar familie in hierdie bonatuurlike wêreld in Suid-Afrika. En as julle my nodig het, julle het my nommer. Ag, great. Gerald, geseënde dag vir jou verder, hoor. En nou my boogte, wanneer dit opkom, ek wil vir allemaal sê, moet kyk, hoor. Ek gaan definitief so maak.